Studente van die Tswane Universiteit van Tegnologie se Departement van Uitvoerende Kunste is op die verhoog by die Breytenbachteater vanaf 23 tot 25 Junie in 'n lighartige musiekblyspelrevue, Before and After. Die revue sal werke insluit van gewilde musiekblyspele soos I Love You, You Perfect, Now Change, Spamalot, Cinderella, Hairspray en Chicago. Verbeel jou daar word gerak op liedjies soos Byeboer Wa, Sing vir die Harlekyn en Wie kan dit verstaan? Terwyl jou ouma nostalgies raak oor die goeie ou dae, rak jy en jou pelle saam op die beat. Dis die span van die Ouderdoos. Hulle is te sien by die Centurion Teater op 10 Junie en ook by die Oppiland Fees op 24 Junie. Helena Bester sing Nana Muskuri by die Atterbury Teater op 10 Junie. Bester bring in hierdie teaterproduksie hulde aan die ikoniese Griekse sangeres Nana Muskuri. Muskuri het meer as 120 miljoen plate wêreldwyd verkoop. Kom ervaar die nostalgie van Nana Muskuri en geniet die treffers soos The White Rose of Athens, Kukurukuku Paloma, Plasir Yamour, Over and Over en Try to Remember. Bester sê dat sy nog al die jare 'n ongelooflike aanhang vir Muskuri se musiek gehad het. Ek is absoluut mal oor Nana se musiek en haar musiek is lig klassiek en dit is die tipe musiek wat ek kan sing en my stem pas daarby en ek het as kind groot geword met haar musiek. Die tuin met Dani de Tooi, oftewel Reenwolf, word op 8 Junie by die Drostuiteater in Stellenbosch aangebied. Na die sukses van sy eerste twee digbundels, wat meer as 4000 kopieë verkoop het, stel de Tooi sy derde digbundel, Die Tuin, bekend. Hy doen dit met stories wat jou op die kant van jou stoel sal hou en die liedjies wat jou net so bietjie sal laat dryf. Die Weduwees is Champagne met Lis Meyring word op 10 Junie by die Pierneef Theater in Pretoria aangebied. Meyring volg die weduwee Klik Klou, sy uiters vermaaklike story wat in die 1800s in Frankryk revolusionêre metodes ontwikkel het om champagne en wynmaak vir ewig wêreldwyd te verander. Is op 'n manier 'n biografiese stuk, maar met raakpunte wat letterlik almal, of jy nou 'n champagne drinker is of nie, sal tref. In daardie tyd mag net vrouens wat weduwees was, volgens die Franse wet, mag hulle eie besighede bedryf. Geen enkel vrou, geen getroude vrou mag 'n besigheid bedryf het nie. So sy het haar weduweestatus, sy was 27 toe haar man dood is. Hoe sit 'n mens 'n nasie se geskiedenis op die verhoog? In die produksie Kunene and the King bewys die akteur John Carney dat hy net so 'n goeie dramaturg is as 'n akteur en gebruik die krag van Shakespeare om hierdie storie te vertel. Dit is 25 jaar na die land se eerste demokratiese verkiesings. Carney gebruik twee karakters wat die polarisering in Suid-Afrika versinnebeeld. Die akteur Jack Morris, gediagnoseer met longkanker, gespeel deur Michael Richard, wat in Kaapstad moet kom om King Lear te speel. Die ander karakter is Lunga Kunene, Morris se versorger, gespeel deur Carney homself. Kunene en The King het so pas opgetree in die West Endse Ambassador Theater. Die regie word behartig deur Janice Honeyman. Kunene en The King kan tans gesien word in die Joburg Theater en daarna toer het na die Playhouse Theater in Durban en dan na die Mandela Bay Theaterkompleks. Stuur gerus jou theaternuus aan frans@lefra.com, gelyk ook ons Facebookblad by Theaternuus en besoek gerus ook theaternuus.co.za.